Ek het ongelukkig 'n kort verhaal hier by my vermoere. Die manuskrip is so dik en ek het hoor as die sonnaskool nie toe berei ek voor en ek hou aan voorberei. Ek hou aan voorberei so as u op 'n stadium vir my wys dat hulle net 'n breek kry dat die waterkap gaan drink en dit draai. U welkom. Maar ek het genoeg krag en energie. Dankie ook vir u gebede daar by Newcastle laasweek en ek het teruggekom en ek het bietjie gerus en ek is reg vir vermoere. Vertrou die Here ook dat hy wysheid sal skenk. Ons is nou by ons 17de boodskap of 18de boodskap vanuit die boek Openbaring. Nou ons is besig met die boek Openbaring. Ons werk deur die boek. Is nie 'n wederkomsreeks nie. En ons begin nou so bietjie by die gedeelte uitkom waar daar eintlik baie kontroversie oor is. Hoofstuk 4 tot hoofstuk 19. Daar is baie predikers wat dinge nou in die skrif inlees wat daar nie staan nie. Ons het vir u baie duidelik gesê dat ons glo dat van hoofstuk 4 tot hoofstuk 19 is futuristies, dit lê in die toekoms, terwyl hoofstuk 1 tot 3 histories is, 7 gemeentes wat bestaan het. En vanmôre gaan ons bietjie kyk na die kerk in die hemel en wat Johannes gesien het en wat die Here vir hom kom leer het. Nou baie interessant as ons sien wat Johannes hier skryf, dan sien ons ook dat die Heilige Gees hom geïnspireer het om die senter van die boek vir ons al hoe meer in te kleer en te skilder en deur te gee. U sal sien as ons lees dat die senterpunt van die boek Openbaring is die troon van God waarop God self sit. Ek gaan bietjie later met u daaroor praat. Ons leef in 'n tyd waar mense dink hulle is die senter van die heelal en dat alles rondom hulle draai. Luister vriende, geslagte het gekom en gegaan. Die God van hemel en aarde bly in beheer. Dit gaan vanmôre daaroor, ken jy hom en ken hy jou? En leef jy so dat ander Jesus in jou kan sien? Ons het gisterand as gesin klaargemaak met die boek Maleagi in ons huisgodsdiens. In Maleagi 3 se laaste vers sê, en dan sal julle weer die onderskeid sien tussen hulle wat die Here ken en hulle wat die Here nie ken nie. Die vraag vanmôre is, sien ander nog die onderskeid tussen ons wat bely ons behoort aan die Here en hulle wat die Here nie ken nie? Ek bid dat ons as gemeente en dat die kerk van Jesus op aarde ons sal voorberei, ons lewe sal oorgee aan die Here, sodat ons dan ook 'n duidelike verandering sal teweegbring, maar ook anders sal lewe dat mense Christus in ons sal sien. So kom ons lees saam Openbaring 4. Ons lees daar vanaf die eerste vers en u sal onthou in ons Bybelleesprogram is ons besig met die Evangelie van Johannes. Nou ek weet nie of u saam met ons die Bybelleesprogram volg nie. As u hom nie volg nie, dan mis u. Ek is nou besig daar vanmôre Johannes 9. Die man wat blind gebore was. Dis 'n treffende gedeelte in die woord. Ek het dit al hoeveel keer gelees. Die Here open sy oë en later open die Here sy geestelike oë. En hy roep uit: Here, U is my God. Wonderlik om dit te sien. Kom ons lees saam. Na hierdie dinge sê Johannes, wat se dinge praat hy van? Dit wat ons gelees het, hoofstuk 1 tot 3, die briewe wat gegee is aan die gemeentes, die openbaring wat hy gesien het van Jesus in hoofstuk 1. Hy sê: "Na hierdie ding het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel en die eerste stem wat ek soos 'n bastein met my hoor spreek het gesê: Kom op hierheen en ek sal julle toon wat na hierdie dinge moet gebeur. En dadelik was ek in die gees en kyk, daar staan 'n troon in die hemel en een sit op die troon. En hy wat daarop sit, het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspis en sardeus. En rondom die troon was 'n reënboog wat in sy voorkoms gelyk het soos 'n smarag. En rondom die troon was daar 24 trone en op die trone het ek die 24 ouderlinge gesien, bekleed met wit klere en hulle het goue krones op hulle hoofde gehad. En daar het weerligte en donderslae en stemme uit die troon uitgegaan en 7 vuurvakkels wat die 7 geeste van God is, het voor die troon gebrand. En voor die troon was daar 'n see van glas soos kristal en in die middel van die troon en rondom die troon 4 lewende wesens vol oë van voor en van agter. En die eerste lewende wese was soos 'n leeu en die tweede lewende wese was soos 'n kalf en die derde lewende wese het 'n gesig gehad soos 'n mens en die vierde lewende wese was soos 'n arend wat vlieg. En die vier lewende wesens het elkeen vir homself 6 vlerke gehad en hulle was rondom en van binne vol oë en hulle het sonder ophou dag en nag gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here God,
die Almagtige wat was en wat is en wat kom. En elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe en werp hulle krones voor die troon en sê, U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Vers 11 is 'n besondere vers en gisterand met 'n leraar gepraat, toe sê ek vir hom, hy moet net hierdie vers lees en so bietjie daaroor pyns, want hoor wat sê dit, U is waardig o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. En ek wil nou nie 'n preek en 'n preek preek nie, maar as U so bietjie deur die evangelies gaan werk en deur die sendbriewe van Paulus sal U agterkom dat die feit dat God skepper is, elke keer ingebring word by die verkondiging van die evangelie. As iemand nie glo God het hulle nie geskape nie, dan kan jy hulle nie oortuig dat hy hulle redder is nie. Daarom is die belangrike feit dat ons die skepping en die skepingsverhaal van Genesis 1 tot 3 sal glo dat God ons skepper is. Want dan kan ons ook die boodskap uitdra dat hy ons redder is in Christus Jesus. So, besondere vers ook in God se woord. Nou, steek in oordenking, ons het klaar gebid, klaar die diens aan die Here opgedra, ek gaan dadelik wegval met die eerste vers van hoofstuk 4. Na hierdie ding het ek gesien, kyk 'n geopende deur in die hemel en die eerste stem wat ek soos 'n basyn met my hoor spreek het, het gesê, kom op hierheen en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. Die tema van môre dan, die openbaringe aan Johannes nadat die deur in die hemel geopen is, die tema eindelijk vanmorgen, die bruid van Jesus in die hemel, deel 1. Daar is drie dele wat ons gaan hanteer, vanmorgen dan die bruid van Jesus in die hemel. Nou vrienden, net so kort oorsig, ons het vir u gesê dat hier by die kruisiging van die Here Jesus, die vervulling van die profesie, waar die Ou Testament gesê dat die Messias sou kom, die Messias het gekom, hy is gebore in die stal in Bethlehem, hy het 'n sondelose volmaakte lewe gelei, hy het gesterf aan die kruis op Golgotha, hy is in die graf weggelê, hy het opgestaan, en die Bybel sê vir ons, dat hy ook opgevaar het na die hemel, van waar hy sit aan die regterhand van die Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Vir u gesê dat ons bevind onsself in hierdie tydperk, die genade dispensasie word uitgebeeld deur die sewe gemeentes, wat ons sal reeds hanteer, die laaste gemeente wat ons hanteer het, was die gemeente van die Laodiseense. Vir u gesê, dat hierdie gemeente so ver verval het, dat die Here sy staan by sy eie kerkse deur en klop, en ek wil vir u sê, as ons net vanmorgen na Benoni en omgewing kyk, wil ek vir u sê, daar is baie kerke waar die Here nie meer welkom is nie. Ons het gepraat oor liberalisme, die feit dat mense in die kerk vandag die godheid van Jesus bevraagteken, hulle bevraagteken sy maagdelike geboorte, hulle bevraagteken sy plaasvervangende dood, en ons het vir u gesê, liberale teoloë is ons universiteite vol en ons beleef 'n tyd waar die liberales besig is om vel te wen, omdat kinders van die Here nie wil opstaan vir die waarheid nie. En ag, die troefkaart wat hulle gebruik is, die Here sê ons mag nie oordeel nie. Nou vriende, ons moet beoordeel. As ons nie gaan beoordeel nie, gaan God ons eendag oordeel. Onlangs sê 'n man vir my, sê vir my, ons mag net nie oordeel nie. Onthou die Bybel sê, en ek vra vir hom, het jy al met jou kind geraas oor dat hy verkeerd gedoen het? Hy sê, natuurlik, ek sê, nou kom oordeel jou. Wie gee jou die reg om jou kind se dade te oordeel? Hy dink is reg, jy dink is verkeerd. So wie is die autoriteit? Jy en jou gesag lê volgens die woord van die Here in God se waarheid, daarom beoordeel ons kinders se werke, ons beoordeel mense se optrede, en so ook vir u gesê, in die gemeente in Laodicea, het die liberales maar net aangegaan, gnostisisme, was die mooi woord wat ons gebruik het, type van godsdienst waar die mens God geword het en Christus uitgesky was. Vir jou gesê, in die gemeente was die probleem die vreemde verskynsels in die kerk. Die vreemde verskynsels. En ek het vir jou gesê, daar is soveel vreemde dinge wat in kerke aangaan. En ons dink, as iemand sê Jesus, dan is het kerk van Jesus. Luister, daar is baie mense wat Jesus as 'n voetnota gebruik om hulle sondes te regverdig.
om hulle booshede te regverdig en ek het spesifiek vir u gesê, gaan kyk maar na die deursnee televisiekanaal soos TBN, God's Channel en baie van hierdie liberales wat se boeke op koemboeke en baie christelike boeke se rakke is, mense wat glad nie lief is vir die God van die Bybel nie, maar lief is vir geld, lief is vir hulle eie naam en lief vir hulle eie gedagtes. Vir u gesê, dit was precies die probleem in die gemeente Laodicea. Die Heer het gesê, hulle maak om naar. Was die Griekse woord, die oorspronklike woord. Het jy al daarin gedink, as jy na iemand toe gaan en sê, luister, jy maak my naar. Ek dink jy sal aanstoot neem. Die Heere sê dit vir hierdie gemeente om hulle wakker te skud. Want jy sien, hulle het gesê, ons is ryk en het verryk geword en ons het aan niks gebrek nie. Maar die Heere sê, dis julle wat arm en beklanswaardig en blind en naak is nie. Luister vriende, Die Here se doel wanneer hy so sterk boodskap stuur, is nie om aanstoot te gee vir mense nie, maar om hulle die slaap wakker te maak, dat hulle besef hoe kortstondig is die lewe, hoe lang die ewigheid is, is 'n onbeperkte tyd, en dat ons moet gereed maak om God te ontmoet. Ek en my vrou praat nou die dag daaroor, dis eindelik tragies, as jy dink die pandemie wat hier die wêreld getref het, en die duisende wat gesterf het, en mense is nou harder as ooit. En jy moet onthou, ek het 'n boodskap gepreek so tyd terug, as God jou vyand word. En ek dink God is besig om mense wat jarenlang aan sy evangelie blootgestel is en geweier het om die knie te buig, om hulle oë te sluit en hulle harte hard te maak, sodat hulle nie sien en glo en gered word nie. Waarom nie? Omdat hulle hierdie evangelie bly vertrap het. Daarom roep die Here ook die gemeente van Laodicea op, dat hulle moet bekeer. Nou sal jy sien die volgende groot gebeurtenis, is hierdie gebeurtenis, wat op die kaart aangedui word, met die blou, en ons gaan bietjie praat die volgende 3 weke oor hierdie gebeure. En nou moet jy maar verder vir my kyk, die kaart is baie mooier, ek weet, maar kom ons gaan kyk bietjie vanmôre wat die Here vir ons wil kom leer uit Openbaring 4. Jy sien direct na hierdie 7 gemeentes, en die brief wat vir hulle geskryf word, vind ons in Johannes 4 vers 1, dat Johannes begin praat oor wat hy in die hemel sien. Nou vriende, dis die mees breedvoerigste gedeelte in die Bybel wat ons skry oor die hemel. En jy moet toch nie, en ek wil dit net weer sê, jy moet toch nie al die boeke in koemboeke en in al die plekke koop, van hierdie sienkie wat hemel toe is, en daar die een wat die ervaring gehad het van die hel, en hierdie een wat die belewenis gehad het nie, moet die goed nie koop nie. Want is nie waar nie. Daar was 2 mense gewees, Paulus, hy sê in 2 Korintiërs 12, ek is weggeruk tot in die 3de hemel, hy sê ek het dinge gesien waarvan ek niks kan sê nie. Paulus sien die werklikheid van die hemel, en hy sê ek sal nie daaroor skrywe nie, want mense sal nie verstaan die grootheid en die heiligheid van God nie. Johannes kom en hy gee vir ons eindelijk nie veel van die hemel nie, maar hy gee vir ons oor die eindgebeure baie, En vandag as mense boeke skryf van 350 bladsye oor my belewenis van die hemel, dan lieg hulle. Is ek bietjie hard ook hulle praat leens. Hulle praat die waarheid stadig soos die ou mense gesê het. Onthou, daar is baie geld in die valse evangelie. Daar is baie mense wat hulle self verryk. As jy bietjie gaan lees op die internet, hoeveel van hierdie mense het later uitgekom en gesê, ons het 'n leen vertel. Maar daar is miljoene boeke verkoop. Jy moet gaan kyk na die topverkopers onder christelike boeke of wat onder die vaandel van christelike boeke kom. Dis al hierdie snert van hemel toe, hel toe, al die dinge. Maar as jy nou gaan kyk hoeveel boeke of kommentare verkoop het van John MacArthur of ouens wat die Here lief het, sal jy sien, dis hier onder aan die lys. Waarom? Christene soek deesdae sensasie. Hulle soek nie vaste spys, soos die Bybel vir ons sê ons mee gevoed moet word nie. Maar dit net so voetnota vir die gedagte dat jy nou nie sal gaan in die beste tref verkoop daan koemboeke of die plekke of die mense wat het verkoop nie, maar dat jy sal besef dat wat die Bybel vir ons leer oor die hemel is genoegsaam sodat ons deur Godse gees aangemoedig kan word om te volhard totdat ons daar die heerlikheid aanskou. Nou hoofstuk 4 vers 1 sê na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel, En die eerste stem wat ek soos 'n basyn met my oor spreek het, het gesê, kom op hierheen en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. Met ander woorde, die Here Jesus wat op die eiland Patmos verskyn het, gaan lees Openbaring 1, dis hy wat vir Johannes sê, luister, ek gaan nou vir jou
toon wat in die hemel aangaan. Ek het vir u gesê, daar is verskillende sienings oor die boek Openbaring, maar ons kan nie kant kies by die historiese siening nie, want al hierdie gebeure van hoofstuk 4 en verder, wys vir ons op gebeure wat nog moet plaasvind. En ons gaan vir u stap vir stap deur dit vat, sodat u kan sien, dat die woord van die Here ook vir ons as kinders van die Here in die boek Openbaring, 'n wonderlike boodskap van troos en hoop en seën inhou. Dat hierdie nie ons beste lewe is nie, maar dat ons beste lewe op pad is. So Johannes hoor van die Here Jesus self, kom op hierheen en ek sal jou toon wat na hierdie dinge moet gebeur. Vers 2, en dadelijk was ek in die gees, en kyk, daar staan 'n troon in die hemel, en een sit op die troon, en rondom die troon was daar 24 trone, en op die troon het ek die 24 ouderlinge sien sit, bekleed met wit klere, en hulle het goue krone op hulle hoofde gehad. Baie besondere gedeelte, en kom ons probeer vir u verduidelik. Hierdie woordjie na hierdie dinge, vriende, dis die woordjie in die Grieks metatauta, of dit reg uitgespreek is, weet ek nie, maar ten minste sien u die spelling is korrek. Die hele gedagte na hierdie dinge beteken, dat dit precies is, die gebeure wat Johannes nou vir ons wil weergee, wat sal plaasvind na die gebeure wat hy reeds aangekondig het. Met ander woorde, na die 7 briewe wat geskryf is, kom hy en hy sê, na hierdie openbaring van Jesus aan my gegees, om aan die leraars van die 7 gemeentes hierdie briewe te skryf, het die Here my deur die gees opgeneem na die hemel, om sekere dinge te sien. U sien die gebeure wat sal volg soos aangedui deur hierdie woorde is toekomstige gebeure wat nog in die toekoms lê soos deur hierdie Griekse woord vir ons deurgegee. Met ander woorde direk na die kerkdispensasie of die genade dispensasie soos ons dit nou ken waarin ons tans lewe, sien Johannes die geopende deur en wat nou sal gebeur. Johannes se vertelling dui dus aan dat direk nadat hy die boodskap aan die laaste gemeente oorgedra het, hy die 24 trone van die 24 ouderlinge in die hemel sien. En daar is baie simbole en beelde in die boek Openbaring wat ons nie vir u kan verklaar nie. U sal sien deur die loop van die reeks, gaan ek vir u sê, hier moet ons baie versigtig wees. Maar wanneer ons kyk na die 24 trone en die 24 ouderlinge, is die vraag dadelijk, wie is hulle? Nou die enigste manier hoe ons kan uitvind wie is hulle, is wanneer ons skrif met skrif vergelyk. En as ons na die Bybel kyk, is hierdie 24 ouderlinge 'n verteenwoordiging van die kerk van die Here Jesus op aarde. U sien in die Bybel verteenwoordig die ouderlinge altyd die kerk van Jesus op aarde, die bruid van Jesus, die wedergeborenes. Hulle is die leiers, die opsigters van die gemeentes. Onthou u toe die apostel Paulus op sy 3 sendingreise gegaan het, het hy elke keer ouderlinge aangestel. Daarom sê ek vir die ouderlinge, word nie gekies op ouderdom nie, beteken nie as jy oor 30 is, word jy ouderling nie. Dit gaan oor, is jou lewe voor God heilig? Is daar 'n begeerte om God te verheerlik? Is daar 'n vermoë in jou hart om die woord van God oor te dra aan ander? Daarom die ouderlinge verteenwoordig die kerk van die Here Jesus Christus. En ek lees gou vir u wat sê Petrus. Petrus sê hy is 'n mede-ouderling. Alhoewel hy apostel was, was hy 'n leier, 'n ouderling beteken, een wat aangestel is deur die Here self. 1 Petrus 5 vers 1, ek vermaan die ouderlinge onder julle, sê Petrus, ek wat 'n mede-ouderling en getuie van die lyde van Christus is, wat ook 'n deelgenoot is van die heerlikheid wat geopenbaar sal word. So Petrus sê, ek skryf van die ouderlinge, ek is 'n mede-ouderling, hy was leier van die kerk in Jerusalem. Die Bybel sê, Petrus skryf nou en hy sê hierdie woorde, hou as herders, toesig oor die kudde van God, wat onder julle is. Nie uit dwang nie, maar gewilliglik. Nie om vuil gewin nie, maar met bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfdeel nie, maar as voorbeelde van die kudde. Ek wil net 'n vraag hier vra, dan sal ons aangaan. Waar is die ouderlinge in die deursnee kerk, in die breë kerk, wat nog voorbeelde is? Dis hulle wat met die glas wyn en die sigaret in die hand staan, en by die braaivleisvuur vuil grappe vertel, en sondig sit hy in sy swart pak, en hy wil die Here loof en prys.
Praat onlangs met 'n katkesant van 'n bepaalde gemeente. Hy sê die oom stink so na drank en tabak toe hy by die sonnaskoolklas inkom. Jy kan skaars na hom luister en die heel dag het hy grappe vertel. Of die hele tyd. Mag God genade gee. Dat ons sal besef dat 'n roeping as ouderling, 'n roeping van die Here self is, wat hy in die hart uitstort van sy geroepenis om dan oor die, die kudde van die Here toesig te hou met 'n gesindheid. Van Here, dis hulle wat u vrygekoop het en ons wil hulle na die beste van ons vermoë lei om u te verheerlik. Vers 4 sê, en wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverwelklike kroon van die heerlikheid ontvang. So hierdie 24 ouderlinge met die 24 trone verteenwoordigend van die kerk van die Here Jesus, want die Here Jesus self sê dat sy kerk en sy kinders saam met hom sal regeer. Kom ek vat u verder deur om 'n beter verstaan te kry. U sien die Here beloof dat sy kerk en nie engele nie, saam met hom sal regeer en ook krones sal ontvang vir hulle werke in die Here op aarde gedoen. Onthou, jy werk nie om gered te word nie, jy word gered uit genade deur geloof, dis 'n geskenk wat God jou gee, maar as jy gered is, is daar goeie werke. Iemand wat nie goeie werke toon na sy redding nie, is nie gered nie. Ek is so moeg al vir mense wat vertel van 20 jaar terug het hy sy hartjie vir Jesus gegee, so asof dit 'n Bybelse beginsel is om jou hartjie vir Jesus te gee. Nêrens sê die Here gee jou hartjie vir my nie. Die Bybel is baie duidelik daaroor, ons is sondaars. En ons moet ons sonde voor God erken en ons moet weergebore word. En 'n wedergeboorte bring 'n nuwe lewe na vore. Die Bybel sê die ou dinge gaan verby, alles word nuut. So ons word nie gered deur werke nie, uit genade deur geloof, maar die werke is die vrug, is die bewys. Ek kan nie sien jy dien die Here in jou hart nie. Mense sê Jesus bly in my hart, wys dit vir my. Deur die werke en die vrug van die bekering. Nog 'n rede waarom ons oortuig is dat hierdie 24 ouderlinge, dat hulle die kerk van Jesus verteenwoordig is, as jy die boek noukeurig bestudeer, vriende, sal jy dadelijk agterkom dat jy glad nie weer van die kerk van Jesus lees, wat ook bekend staan as die bruid van Jesus, tot en met Openbaring die 19de hoofstuk nie. Die kerk van Jesus is nie nou meer op die aarde nie, maar in die hemel voor die troon van God. Ons lees in Openbaring 1, 2 en 3 van die 7 gemeentes. Van hoofstuk 4 tot hoofstuk 19 lees ons glad nie weer van hierdie gemeentes nie. Glad nie. So iets moet hulle gebeur het. En dis waarna ons vanmôre wil kyk. Wat het met die kerk van die Here Jesus gebeur? Waarom lees ons nie in hierdie klompie hoofstukke van die kerk van Jesus nie? As die kerk van die Here dan so prominent is en die boodskappers is en die manne en vroue wat die evangelie moet gaan verkondig, waarom lees ons nie van hulle in hierdie klompie hoofstukke nie? Nou as u die skrif so bietjie gaan bestudeer, veral met betrekking tot die eindgebeure, sal u sien dat die kerk deur die bruidegom wat niemand anders as Jesus Christus is nie, weggeneem sal word. Luister, soos jy jou bruid gekies het, so het Christus sy bruid gekies. Hoe weet jy is vanmorgen een wat gekies is? Het jy al by die kruis van Golgotha belydenis gedoen en vergifnis ontvang? As jy deel is van hierdie bruid, sê die Bybel sal jy deel wees van die kerk van die Here Jesus, wat weggeneem sal word, wat aangedui word, deur hierdie blou gedeelte dan ook op die kaart. Nou ek het hierdie gesê, hierdie gebou is nie die EG Kerk nie, die hemel sal vrek leeg wees as dit net die EG Kerk lidmate is. Dit gaan oor al die weergeborenes uit elke nasie, taal, volk en taal, oor die hele wêreld, hulle wat aan die Here Jesus behoort, sal weggeneem word. Die Bybel is baie duidelik oor hierdie saak, kom ons verduidelik het vir u. En as u nie verstaan nie, asseblief, moenie uitstap en sê, ek verstaan nie, praat met my, dat ek vir u kan verduidelik, dat u kan verstaan, want hier is 'n kosbare, bemoedigende boodskap, om te weet, daar lê vir ons iets wonderliks voor, die koms van die Here Jesus Christus self. U sien ons lees in die Bybel van Jesus se eerste koms in Bethlehem stal. U daarvan gelees, ons sing Kersfees, hy is gebore, die Heiland is gebore in stille Bethlehem. Ons sing daaroor, die hele wêreld, ek wil amper sê, geskiedenis is verander. Ons praat van 2022 na Christus. Hoekom? Toe God mens kom word het, toe weet die wêreld dat God hierdie wêreld besoek het. Maar die Bybel sê ook vir ons, daar sal 'n tweede fisiese en sigbare koms wees.
Met ander woorde, dit is baie duidelik dat Jesus tot op die Olyfberg saam met sy kinders sal kom. Ons sal vir u hier op die Olyfberg, dis hier die sigbare koms van die Here. En u moet saamvolg en u sal baie gou agterkom in wat se rigting ons beweeg. Sagaria 14:4. En in die dag sal sy voete staan op die Olyfberg. Onthou Sagaria is besig om 'n profesie te gee aangaande die Here Jesus. Hy sê Jesus se voete sal staan op die Olyfberg wat voor Jerusalem lê aan die ooste kant en die Olyfberg sal middeldeur gespluit word van oos na wes tot 'n baie groot dal en die een helfte van die berg sal wegwyk na die noorde en die ander helfte na die suide en julle sal vlug in die dal van my berge dan sal die Here my God kom al die heiliges met u. Die profesie van Sagaria. Openbaring 1 vers 7 kom Johannes, hy sluit daarby aan, hy sê kyk Hy kom in die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedrywe. Met ander woorde, hy het gekom die eerste keer te Bethlehem stal. En dan sal hy kom sigbaar op die Olyfberg. En nou moet u saamvolg, want u sien, die Bybel sê vir ons, dat die Here Jesus saam met sy bruid sal kom. So as hy op die Olyfberg verskyn, soos hier aangedui op die kaart, dan sal hy saam met sy bruid kom. En die vraag wat ons vir onsself moet vra, wie is hier die bruid? En hoe het hulle by die Here Jesus uitgekom? Want dis toch die vraag wat ons moet beantwoord. Die Here kan nie met sy bruid kom, as sy bruid nie op 'n manier by hom uitgekom het nie. En kom ek verduidelik vir u wat die woord van die Here vir ons wil kom leer. 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18, maar broeders, Ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat aan Jesus ontslaap het saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Is nie 'n besondere gedeelte in die woord van die Here nie, vriende? U sien, Die kritisie oor die leer van die wegname van die kerk van Jesus sukkel nogal baie as hulle by hierdie gedeeltes uitkom. Hulle kan dit nie vergeestelik aan die een kant nie, en hulle kan dit nie histories verklaar nie, want die bruid van Jesus is nog op aarde, en die bruid van Jesus dien nog die Here. 1 Tessalonisense 5 vers 2, Paulus gaan aan, hy sê, want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom, net soos 'n dief in die nag. So hier is nog vir ons 'n sleutel om hierdie saak oop te sluit, om hierdie deur groot en wyd oop te maak, dat ons kan verstaan wat die Bybel vir ons oor hierdie saak wil leer. Die tweede koms op die Olyfberg, die Bybel sê dit sal sigbaar wees, Jesus sal sy voete op die Olyfberg sit, die Olyfberg sal in twee splyt, terwyl hier in 1 Tessalonisense 4 en 5 gepraat word van 'n dief in die nag. Hoe bring ons dit by mekaar uit? Hoe verklaar ons dit? Ag, is eintlik redelik eenvoudig en ek gaan vir u probeer verduidelik. U sien, dis een koms met twee fases. Baie eenvoudig, die Bybel sê vir ons, by die eerste fase kom die Here net tot in die lig, 1 Tessalonisense 4, 17. Die Bybel sê, hy kom soos 'n dief in die nag, 1 Tessalonisense 5, 2. En hy kom om sy weergeborenes te kom haal. Ons praat hiervan, hierdie wegname van die kerk van die Here Jesus. Dan die tweede fase, hy kom met sy voete tot op die Olyfberg, hier agter aangedui, Sagaria 14:4, elke oog sal hom sien, Openbaring 1:7, kom saam met sy heiliges, Sagaria 14 vers 5, en hy kom om die slag van Armageddon te voltrek, en hy kom vestig sy duisendjarige vrederyk, Openbaring 19 vers 11 tot 21. Vriende, hierdie wegname, van die kerk van die Here Jesus noem ons die wegraping. Nou, baie mense wonder en sê maar, wegraping, waar kom julle aan die wegraping, want die woordjie kom nie in die Bybel voor nie. Stem nie saam? Nou, ons gee hulle gelyk, die woordjie wegraping kom nie in die Bybel na vore nie.
Maar omdat hierdie woord ontbreek, sê baie mense nou, daar bestaan nie so iets nie en ons moet verskil, want u sien, baie keer moet ons teruggaan na die oorspronklike taal om die verstaan te kry van dit wat die Here Jesus vir ons wil kom leer. En u kan nou vir my sê, maar luister, ek het nie toegang tot oorspronklike tale nie, is nie nodig nie. Want as jy die skrif net lees in sy konteks, verklaar die skrif met mekaar en ons kan 'n beter verstaan kry van wat die Here Jesus vir ons wil kom leer. Ek wil net vir u gedagte noem dat die woordjie Bybel nêrens in die Bybel voorkom nie. Baie interessant dat hierdie boek sy naam is die Bybel. Nooit in die Bybel kry jy die woordjie die Bybel nie. Maar die woordjie Bybel beteken 'n versameling van boeke of boek van boeke en het dui op die 66 kanonieke boeke in die Bybel. Ag, die vrouens moet nou nie dink ek is enigszins teen hulle nie, maar daar's nêrens een vers in die Bybel wat sê dat vroue ooit nagmaal gebruik het of moet gebruik nie. En tog vier hulle saam met ons die nagmaal, want dit word afgelei in die skrif, dat elke weergeborene deel kan wees aan die nagmaalstafel. Ek probeer vir u net 'n beginsel deurgee, dat ons die skrif moet bekyk, en dan moet ons gedagtes uit die woord neem, wat eie is aan die res van die skrif, om 'n beter verstaan te kry. So met ander woorde, as die Bybel in 1 Tessalonisense 14:17 sê, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word. Die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees, moet ons 'n antwoord kry. Moet ons 'n Bybelse verklaring daarvoor kry en ek dink nie dis te moeilik om dit te verklaar nie. Ek wil hierdie vraag vra. Vriende, toe die Here Jesus Christus afskeid neem van sy disippels, wat sê die Bybel wat het gebeur? 'N Wolk het hom voor hulle oë weggeneem. So met ander woorde, hulle staan, hier is Jesus en hy sê vir hulle, gaan die wêreld in en verkondig die evangelie aan al die mense, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, ek is met julle, aan my behoort alle mag in die hemel en op aarde, en wat doen die disippels? Die volgende oomblik, daar gaan die Here Jesus met hierdie wolk in die heerlikheid, en hulle draai om na Jerusalem, en hulle gaan wag op die belofte van die Heilige Gees. U sien hier die woordjie weggevoer, in wolke weggevoer, beteken, en dit kom van die Latynse woordjie af, rapios, wat beteken opgeneem of weggeruk. Rapios is in die Latyns vertaal van die Griekse woord harpasu, wat beteken om te gryp of met geweld weg te neem. Dis wanneer daar gevaar is en jy ruk iemand weg, dis precies dieselfde gedagte, in wolke weggevoer. Die Here gaan sy kinders kom wegneem van hierdie aarde. Die Here gaan sy kinders in 'n oomblik en in 'n oogwink van hierdie aarde wegneem, om sy heerlikheid aan hulle te kom openbaar. Baie interessant, ek het hierdie week daar in Newcastle 'n gesprek gehad met 'n persoon, wat 'n bietjie studie doen oor die alien invasion. Nou, dit ouens lyk soos aliens as hulle opstaan, en dan gaan nou maar deur die stort in die bad, en dan verander jy weer in 'n gewone mens. Maar die gedagte is net, die groot gedagte rondom die alien invasion is, selfs hierdie mense glo daar gaan iets gebeur een of ander tyd in die wêreld. En hulle wil die mense kom leer dat aliens het al soveel keer verskyn, hulle gaan 'n klomp mense kom wegneem van die aarde en ons hoef nie bekommerd te wees nie, hulle is net 'n ander planeet toe. Ek wonder baie keer, waarom haat mense God en sy woord so? Waarom hulle nie maar net glo dat as jy in Christus is, dan sal jy saam met hom in sy heerlikheid wees nie? So met ander woorde, Paulus sê baie duidelik dat ons in wolke weggevoer sal word, die Here tegemoet in die lig. Met ander woorde, daar gaan in die lig 'n ontmoetingsplek wees. In Engels beteken dit letterlik to catch up, to snatch away of to transport. Hierdie man skryf, K.S. Wiest, skryf in sy Griekse woordeboek oor die woord harpasu en hy sê, this is a Greek word which has various meanings. It is not translated by one uniform English word. The meanings are as follows. To seize, to carry off by force, to claim for oneself eagerly, to snatch out or away. It was used probably in the sense of to rescue from the danger of destruction. It was used also of divine power transferring a person marvelously
and swiftly from one place to another. Nou ek wil net vir u sê, voor ons verder aangaan, daar is drie sieninge oor die wegname van die kerk van die Here Jesus. Die een is voor die groot verdrukking, soos hier aangedui, hierdie is die groot verdrukking waaroor ons sal praat in die weke wat volg, maar die siening wat ons kerk glo en wat die meeste persone wat glo aan die giliastiese siening van die Bybel of die futuristiese siening glo, is dat die Here sy kerk gaan kom wegneem voor die groot verdrukking. Die tweede groep glo in die middel van die groot verdrukking, want ons moet bietjie swaar kry, sê hulle. Ons kan nie net lekker hê en dan ewe skielik kom die Here nie. Nou ek wil vir u vra as u gaan kyk na die kinders van God in die Oekraïne. Dink jy hulle kry swaar in Afrika, in China? Ons moet nie dink dat die wêreld lyk soos Suid-Afrika en ons het drie ete se dag en almal het lopende water en almal het finansies en pensioenfondse nie. Ons is die uitsondering op die reël. Die res van die wêreld is in chaos gehul en daardie kinders roep uit, Here kom haastig en kom haal ons van hierdie bose en goddelose wêreld af. So die gedagte is, die woordjie arpaso vriende, beteken maar eenvoudig dat die Here vir ons sal kom wegneem. Nou wonder u wat is die derde siening? Ek het nie vergeet nie. Die derde siening sê hulle is na hierdie gedeelte hierso, na die groot verdrukking. So ons gaan die hele 7 jaar deurmaak, ons gaan sterf vir ons christenskap en dan gaan die Here kom ons te kom aan. Ons gaan vir u sê waarom ons nie met daai twee sienings kan saamstem, middel en einde nie, en waarom ons glo dat die Here sy kinders gaan kom wegneem voor die aanbreek van die verdrukking of die groot verdrukking soos dit bekend staan. Nou wonder u, is daar al ander plekke of ander gedeeltes wat van hierdie woord praat of verwys na 'n harpaso, 'n wegvoer, 'n wegname? Kom ek gee vir u se twee of drie Bybelse voorbeelde. Openbaring 12 vers 5 sê en sy het 'n manlike kind gebaar, want al die nasies met 'n ysterscepter sou regeer en haar kind is weggeruk na God en sy troon. Die woordjie weggeruk is die woordjie arpaso en dui op 'n skielike wegvoering in 'n oomblik weggeneem. 2 Korintiërs 12 vers 2 tot 4. Dit het ek nou-nou oor gepraat het. Ek weet van 'n man in Christus, skryf Paulus 14 jaar gelede. Of dit in die liggaam was, weet ek nie, of dit buiten die liggaam, weet ek nie, God weet het, dat so iemand weggeruk is, tot in die derde hemel, dat hy weggeruk is, in die paradys en onuitspreeklike woorde gehoor het, wat een mens nie mag uitspreek nie, precies dieselfde Griekse woordkie. Onthou jy Handelinge 8 vers 39 en 40, Filippus wat hier die boodskap gee aan die hofdienaar, en die Bybel sê, toe hy die water opklim, het die gees van die Here Filippus skielik weggevoer. En die hofdienaar het hom nie meer gesien nie, want hy het sy weg met blydskap gereis, maar Filippus is in Asdod gevind. En hy het die land deurgegaan en die evangelie verkondig in al die stede, totdat hy in Caesarea gekom het. En nou sê die kritici, come on, 'n mens kan nie glo aan sulke goed nie. Ek wil vir u vanmôre sê, in 'n oomblik en 'n oogwink was Filippus weg, deur God weggevoer van een plek na 'n ander plek. Vriende, ek sal u vanmôre sê, daar gaan 'n dag aanbreek, dat die Here Jesus sy kinders van hierdie aarde sal wegneem. Die Here self sê, hy sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons het in die lewe oorbly saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by hom wees. Die wat in Christus gesterf het, is die sleutelwoord hierso. Wat beteken die woordjie in? In Grieks dui dit vir ons dadelik die objek aan waarna verwys word. Ek gee vir u 'n voorbeeld. Die Bybel sê as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Ons kan ook sê as iemand rus in die Here, as iemand bly in die Here, as iemand woon in die Here en hy woon in hulle, is hy 'n nuwe skepsel. Dieselfde, as ons in Christus is, sê die Bybel, sal ons weggevoer word. In Christus. Ek vra nie vanmôre vir jou, glo jy die wegraping nie? Ek vra vir jou, glo jy in die Here Jesus Christus as die redder van ons siele? Want selfs hulle wat nie glo aan die wegname nie, sal saam weggeneem word, want u sien die sleutel lê in Christus Jesus. Ek sê onlangs vir 'n broeder, ons kan verskil oor klein goedjies. Ons kan nie oor die essensiële dinge verskil nie. Maar die belangrike gedagte
die wat in Christus is, sal weggevoer word. Hulle wat vrygekoop is van hulle sonde deur die bloed van die lam. Hulle weet dat hulle sondes vergewe is en hulle nuut geword het in Christus. Hulle sal deel uitmaak van die kerk van die Here Jesus. En nou sluit ek my boodskap af. Wat gebeur alles by die wegname van die kerk van Jesus? Ek gaan vir u kort, paar kort gedagtes gee. Die eerste ene, die Here self sal van die hemel neerdal. Ons vind hier dat Jesus die verlosser self sal neerdal vanuit die hemel, om sy kinders te kom haal. Hy gaan nie engele stuur, om sy kinders te kom haal nie, hy self gaan kom, volgens 1 Thessalonsense 4:16, om sy kinders te kom haal. Hy sal neerdal met 'n geroep, sê die Bybel. 1 Thessalonsense 4:16, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. Nou net vir u eenvoudig te illustreer, in die Ou Testament was daar gewoonlik basuine of instrumente wat gebruik was om die volk bijeen te roep. Vir verskillende geleenthede, as daar oorlog was, was daar op 'n manier geblaas, as daar 'n fees gehou was, was daar 'n manier wat het geblaas is, en hierdie ongeveer 3 miljoen Jode in die woestyn kon hoor, as hulle bijeen moes kom. So sê die Bybel vir ons baie duidelik in Numeri 10 vers 1 tot 3. Die Here het vir Moses gesê, maak vir jou 2 silwer trompette, en die Bybel sê, en hulle moet vir jou dien om die vergadering bijeen te roep. Vers 3, as hulle dan daarop blaas, moet die hele vergadering by jou bijeen kom. En ek wil hê met die gedagte volg, ek het vir u nou die dag gesê, ons kan nie hierdie groot gedeelte, die Ou Testament, vergeet in een kant skuif en net hierdie bietjie in die Nuwe Testament lees nie. Die een verklaar die ander ene, en die Bybel is baie duidelik daaroor, soos die Here sy volk by mekaar geroep het, sal hy sy kinders, sy kudde, sy bruid, sy geliefdes by mekaar roep. Hoor het sê Jesus self in Matteus 25:6. En middernag was daar 'n geroep. Daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. Ek wil vanmôre vir u sê, dit sal net die kinders van die Here wees, wat hierdie geroep sal hoor. Wat die wêreld sal hoor, weet ons nie. Maar kom, ek gaan vir u een voorbeeld in die Bybel gee, dat die wêreld nie verstaan, wat God se kinders sal hoor nie. Onthou jy in Johannes 12:28, daar het 'n donderslag gekom in vers 28, en daar het 'n stem gekom, Vader verheerlik u naam, daar het toe 'n stem uit die hemel gekom, en gesê, ek het dit verheerlik, en ek sal het weer verheerlik, en die skare wat daar gestaan, en dit gehoor het, het gesê, daar het 'n donderslag geslaan, of daar was 'n donderslag gewees. Ander het gesê, engel het met hom gespreek, wat het hulle gehoor? Niks. Hulle het hierdie slag gehoor, maar hulle het geen woord gehoor nie, hulle het gewoon geen stem gehoor nie. Jesus sê, Vader, verheerlik u seun, en die Vader sê, ek het jou verheerlik, en sal jou weer verheerlik. Ek wil vanmôre, jy moet weet, jy behoort nie sommer aan 'n hier jy nie. Jy behoort nie sommer net aan 'n selfgemaakte God, wat ons uit hout of klip gekap het nie. Ons behoort aan die God wat hemel en aarde geskaap het. Hy het ons op 'n besondere manier lief en hy sê ons sal sy stem hoor. Gaan praat met die deursnee ongered en vra hy vir hom, verstaan jy die boek? Wat sal hy vir jou sê? Asseblief. Maak mekaar dood en verkrag en roof en nou Dawid, hy was 'n kulpret daai ou. Daai moes aan 'n galg gehang het. Dis wat die wêreld sien in die Bybel. Ons as kinders van God hoor die stem van God, wat deur sy woord tot ons hart kommunikeer, omdat die een wat die woord ingegee het, God se gees, in ons hart die woord verklaar. Die derde ding wat gebeur, die eerste opstanding vind plaas, vers 16, want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Vir die gemeente was hier die wonderlike nuus, vriende, gerugte in die rondte gedoen dat geliefdes wat al reeds gesterf het in 'n hopelose staat verkeer en hulle sal daar bly. En daar is geen hoop vir hulle vir die opstanding nie. Paulus kom leer baie duidelik en hy sê, ons moenie onkundig wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Sodat julle nie treur soos die wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Wil u weet waarom daar so aanvechting onder die liberale teoloog is oor die opstanding van Jesus? Want as hy nie opgestaan het nie, dan is daar nie 'n oordeel nie. Dan is daar nie 'n koms nie.
dan is daar nie 'n ewige hel en 'n ewige hemel nie. Daarom is hulle fokus op Christus. Luister, die graf is leeg. Die Bybel sê vir ons, soos Christus gesterf en opgestaan het, soos hy gesê het, so sal ons ook, wat in Christus ontslaap het, eerste opstaan. Vers 15, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Kom, ek verduid dit eenvoudig. As die wegname van die kerk van die Here Jesus vanmôre sou plaasvind, nou, sal elke weergeborene wat hier sit, saam met die ontslapenis, wat al reeds gesterf het en begrawe is, in 'n oomblik, in 'n oogwink, saam met die Here weggevoer word, die lig in. Die Bybel sê om vir ewig by die Here te wees. Ons sal later 'n bietjie praat oor wat gaan gebeur, as ons nou by die Here in die heerlikheid is, terwyl die groot verdrukking plaasvind. Wat moet ons doen? Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Nou, ek weet nie of u uitsien na die wegname van die kerk van Jesus nie. Gister, het u die mooie wolke gister gesien? Ek kyk gister op en ek sê, Here, wil u nie maar kom nie. U wat alles so mooi geskaap het, ons wil u in die heerlikheid sien. Die vierde gedagte, ons sal van gedaante verander. 1 Johannes 3 vers 1, wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem sal word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat het hom nie geken het, die geliefdes, nou is ons kinders van God. Dis nog nie openbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. U moet toch nie die liberale teoloë en die vreemde pastore en TBN mense glo wat sê, ons is klein gooitjies nie. Jy gaan nooit God word nie, of Jesus Christus nie. Die gelyk aan hom beteken eenvoudig, dat ons sonder sonde sal wees, die eerste keer in ons bestaan. Ons sal nooit weer siek word nie, daar sal nooit weer iets wees, wat ons sal kan skei van hierdie Christus nie. Dis vir my godslasterlik, dat mense hierdie goed op televisie sê, en mense wat bely hulle behoort aan die Here, luister na hulle. Koop hulle boeke. O, jy moet hierdie prachtige motivering van Joyce Meyer lees. Joyce Meyer is 'n valse leraar. Soos Joel Osteen, soos Creflo Dollar, soos al hierdie boosaards wat op ons televisies is. Maar die mense kyk na hulle, waarom? Want hulle gee vir hulle precies wat hulle wil hê. Die vlees wat gestimuleer word. Ons weet in hierdie wêreld sal ons verdrukking hê. Ons sal stryd hê. As jy bid vir 'n strydlose lewe, bid jy buite God se wil en hy sal dit nie vir jou gee nie. Jy sal stryd hê soos nodig, wanneer God dit vir jou bepaal en beskik, maar deur die stryd sal hy jou dra, tot die dag dat jy by hom sal wees. 1 Korintiërs 15, baie duidelik, maar dit verklaar ek, broeders, vers 50, dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beerwe nie, ook beerwe die verganklikheid nie, die onverganklikheid nie, kyk, ek deel julle die verborgenheid mee, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, wat beteken dit? Ons sal nie allemaal doodgaan nie, jy stem saam, maar ons sal allemaal verander word, in 'n oomblik, in 'n oogwink by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word, want hierdie verganklike moet met die onverganklikheid bekleed word, en hierdie sterflike moet met die onsterflikheid bekleed word. Nou as u vir my detail vra oor al hierdie goed, ek het nie vir u detail nie, maar ek wil vir u sê, ek sien uit daarna. Ek sien uit daarna. Die Here het vir ons iets in gedagte wat ons verstand nie kan verstaan nie. Die apostel Paulus sê ons burgerskap, Filippense 3, is in die hemele van waar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus. Vers 21, wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander, om gelykvormig te word aan sy verheerlikte liggaam, volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Ach, ek wil weer die Afrikaans gebruik, is it too good to be true? Ek dink nie so nie. Geen sonde, siekte, geen liggaamsgebrek, geen misvormde, geen krepeles, geen blindes of lammes, elkeen sal volmaak wees. En dan sluit ek regtig af, die ontmoetingsplek. 1 Tessalonisense 4 vers 17. Die ontmoetingsplek, die Bybel sê, die Here tegemoet in die lig. U sien, by hierdie geleentheid sal die Here nie neerdal tot op die aarde nie, hy sal sy kinders na hom toe roep. Is dit moontlik?
Ek dink eenvoudig, Markus 10:27 gee vir ons die antwoord. By mense is het onmoontlik, maar nie by God nie. Want by God is alle dinge moontlik. Het jy al gedink oor hierdie vers? Besef jy is nie God nie. En ek is nie God nie. Ek hoor deesdae die lewe spreek dwaling. Mense spreek lewe oor hulle beursies, oor hulle siektes, oor hulle siekes. Hulle salf hulle karre dat die olie buitenkant loop, maar vergeet hulle om oor die binnenkant in te sit. Dan pak die engine in elk geval op. En hulle spreek lewe oor die land. Hulle het nou die dag een lewe spreek funksie in Springs gehad. Waar hierdie klomp ouens lewe gespreek het oor die strate en oor die potholes en ek weet nie oor wat alles nie. Nee, ek weet nie wat aan die gang is nie, maar het nie gewerk nie. Maar as God sê, as hy sê dat daar uit duisternis lig moet skyn, in 'n oomblik is daar lig. As hy sê, laat hierdie aarde plante voortbring en bome voortbring, dan gebeur dit. As die Here praat, kan ons luister, want by hom is alle dinge moontlik. Ek vra jou vanmôre net, glo jy dit? U sien, geloof is die telegram tussen my en die troon van God. Geloof is daar die skakel, wat sê, Here, met my hele hart glo ek, en soms soos die vader van daar die siek kind sê, kom my swak geloof te help. Maar hierdie God van die Bybel sê vir ons, dat ons by hom sal wees. Onthou u vir jy nog, hy het met God gewandel, en waar is hy toe? Hy is weggeneem. Hier is Henog, hy wandel met God, weg is hy, in 'n oomblik, in 'n oogwink. Hebreërs 11 vers 5, deur die geloof is Henog weggeneem om die dood nie te sien nie, en hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het. Omdat God hom weggeneem het. Die weggeneem is die woordjie transport of transfer, hy is weggeneem na die heerlikheid van die Here. Sien ook 2 Konings 2 vers 11, onthou jy Elia en Elisa? In 'n oomblik is hy weggeneem. En Elisa het gesien hoe Elia weggeneem is. Jy sien, as ons praat oor die bruid van Christus in die hemel, wat Johannes in Openbaring 4 sien, dan praat ons eenvoudig, vriende, oor die wegname van die kerk van Jesus as die eerste fase tot sy fisiese verskyning. Hy gaan eers sy kinders kom haal, die bruilof van die lam sal plaasvind, en dan sal hy saam met hulle tot op die Olyfberg kom, om die slag van Armageddon te voltrek. Die woord is baie duidelik, dat na die gebeur in Openbaring 3 die kerk nie meer op aarde gevind word nie, maar in die hemel. Die enigste logische verduideliking, as skrif met skrif verklaar word, is dat die kerk van Jesus, deur Jesus self weggeneem sal word na die hemel, voor die groot verdrukking wat in aanvang sal kom. Die vraag is nie, of u glo daar is 'n wegraping of nie. Dit raak my nie veel of u dit geloof nie. Die vraag is, nie of u saamstem met al die sake rondom die wegname van die kerk nie. Die vraag is, is u gereed? As die basuin van God sal weer klink, sal jy sy stem hoor? Of sal het vir jou klink soos 'n donderslag? Die vraag is, sal jy saamgaan, of sal jy nog steeds sit in top en wonder, kan dit wees of kan dit nie wees nie? Hoop top en wonder oor, is dit of is dit nie? Vra jouself die vraag af, is ek gered en is ek diensbaar? En as jy saamgaan, is dit bonus, al het jy dit nie geglo nie. Dink net aan die voordeel wat jy daar gaan kry. Die wegname van die kerk van Jesus is die volgende groot gebeurtenis wat in Openbaring opgeteken is, is jy gereed? Jesus nooi, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. As jy gewillig is en luister, sal jy die goeie van die land eet, maar as jy weier en wederstrewig is, sal jy deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Die Hebreërs skrywer sê in Hebreërs 3:15, omdat daar gesê word, vandag as jy sy stem hoor, verhard jylle harte nie. Praat so tyd terug met 'n predikant, hy vertel vir my, na afloop van sy diens, het daar 'n jongman achtergeblei. 'N rowwe jongman. En hy het met die man gepraat oor die evangelie, en die jongman het gesê, ek sal daar oor dink. En hy is op sy motorfiets daar weg, en hy het nooit by sy huis aangekom. Wat probeer ek vir u sê? Die feit dat jy vanmôre hier is, is Godse genade oor jou lewe. Jy is nie per toeval hier nie. Dis sy genade
oor jou. Of vanmôre vir jou die vraag te vra, as jy vandag moet sterwe, is jy reg om Jesus te ontmoet? As hy vandag moet kom, sal jy reg wees om hom in sy heerlikheid te ontmoet. Die vraag is net in hierdie môre. Ken jy die Here Jesus Christus as jou persoonlike verlosser en saligmaker? Ken hy jou? En draai jy die vrug wat by die bekering pas? Daarom is ons kerk van Jesus. Daarom is ons kerk en liggaam van Christus. Sodat ons so kan lewe, dat wanneer die basuin weer klink, ons by die Here in sy heerlikheid sal wees. Mag die Here gee dat u deur sy gees in die hart oortuig sal wees om gereed te maak vir sy koms. Mag hy gee dat u in gehoorsaamheid aan die woord sal kniel by die kruis, sodat hy u kan was in sy dierbare bloed. Die boek Openbaring, die laaste hoofstuk, sluit af en sê, die gees en die bruid sê kom, en laat hom wat hoor sê kom, en laat hom wat dors sê kom, en laat hom wil, wat wil die water van die lewe neem, verniet. Al wat jy moet doen is, kom. Kom ons bid saam. Vader, wat groot genade, wat wonderlijke boodskap, wat kostbare bemoeienis gaan jy met ons as sondaar mens aan. Johannes sien die troon, en ons het al reeds daar oor gepraat, dat Christus die centerpunt, die middelpunt, die focus is waarom alles draai. En u, o Heer, het vir ons beloof dat ons saam met u sal regeer vir tyd en ewigheid. Ons as onverdienstelike diensknegte, ons as helverdiende sondaars het die voorreg om kinders van God genoem te word en die vooruitsig om saam met u in u heerlikheid te wees. In die eerste plek vra ek, Heer, help ons om seker te maak, ons ken u. En Heer, help ons om seker te wees, ons leef tot eer van u naam. En ach, skep in ons hart 'n wederkomsverwagting, sodat ons, soos daar die groot teoloog Andrew Bonar gesê het, toe in die môre sy gordyne oopgetrek het, het hy opgekyk na die hemel en gesê, Here, miskien vandag. En elke aand as hy sy gordyne toegetrek het, het hy gesê, miskien vanaand. Mag ons ook so bewus wees van enige dag, enige tyd, kan u kinders kom haal, help ons om gereed te wees, sodat ons u in u heerlikheid kan ontmoet. Amen.